Verlede week op Aandelebrekers het Theo en Steve die reels van die speletjies aan die deelnemers verduidelik. In buying the share, you become a proportionate owner in the company or share that you're buying. Hierdie is wel nie die enigste deelnemers nie. Daar is nog 'n span wat wag om saam te speel. Ons probeer 'n portefeulje saamstel van 10 verskillende aandele of maatskappye. Die vertrekpunt is dat hierdie portefeulje word die hoogwatermerk. En hierdie graad 6 is 'n portefeulje is wat al die ander deelnemers gaan probeer klop. Hallo julle. Hallo. Nou, ons is besig met 'n aandele uitdaging. Dit beteken ons het 'n klomp spanne. Hulle weet dit nog nie. Maar julle gaan die hoogwatermerk wees waarteen ons hulle gaan meet. Kom ons ontmoet die deelnemers. Tsego Molatlegi. Neil Grobbelaar. Kutlano Morake. Christian Teron. Emile de Toy. Emma Norden. Jake Visser. Voor ons vandag hier nou hierdie afneming dat ek nie te veel van aandele geweet nie. So voor vandag moet ek eerlik wees, ek het nie baie geweet van aandele nie. Ek weet dat aandele dele van 'n besigheid is wat jy kan koop en besit en dit kan vir jou geld maak of verliese maak. Julle moet ons nou help om 'n portefeulje saam te stel wat gaan kompeteer teen die groot mense. Elke deelnemer het R20.000, so hierdie portefeulje gaan saamgestel word asof daar R20.000 gekoop word. Dis 10 aandele en elke aandeel gaan 10% van hierdie portefeulje uiteindelik saamstel. So dis 'n gelyke verdeling tussen die 10 aandele. Is there any company that you would like in the portfolio to start off with? What about a bank? Which bank? Okay. Capitec ook? Ek het Capitec voorgestel want ek weet net 'n ruk terug was hulle glad nie bekend nie. En ek weet dit nou is nou baie meer bekend en dat mense nou rekeninge daar het. Ek persoonlik het nou selfs 'n rekening daar. There we are. The first share in the portfolio, Capitec. It's a bank, it's in the banking sector. Any other company you would like to put in? Wat van Coca-Cola? Wil jy Coca-Cola koop? Ek wil graag Coca-Cola shares hê want Coca-Cola is 'n universele produk. Dit is baie goed in Amerika, veral goed in Suid-Afrika. So unfortunately, Coca-Cola is not directly listed on the Johannesburg Stock Exchange. There is, however, one exception, and that's buying into what we call an index. So buying into the US market, for example, and the S&P 500, which is the 500 largest companies in America's stock exchange. Na baie besprekings en argumente kon almal saam besluit op 10 maatskappye. Ons het 10 maatskappye gekies waar ons geld in gaan belê. So as nou as 'n besigheid nou goed gaan doen, gaan ons baie geld daaruit kry van die aandeel. Ek dink ons het baie goeie keuses gemaak met ons aandele want ons het almal saam gestem en saam gepraat oor die aandele en ek dink ons het baie goeie plekke gekry. Kom ons kyk na die kinders se portefeulje. Capitec Bank, MultiChoice, Naspers, Nippy Rockcastle PLC, Standard Bank, Sasol, Satrix S&P 500. Satrix MSCI World Feeder, Vodacom, Woolworths. Hierdie portefeulje bly dieselfde oor die volgende 4 maande. Ek dink ons staan 'n kans om teen die ouer mense te wen, want ons is in 'n goeie skool en ons is baie goed geleer en ons het baie goeie besighede gekies. Ek dink hierdie portefeulje gaan 'n uitdaging wees vir die spanne om by uit te kom. Ek het 'n idee, die graad 6e gaan een van die beter portefeuilles wees en ek dink op die einde van die dag gaan ons terugkyk en sê het hulle meer geweet as die groot mense. Skakel elke week in om te kyk of die kinders die groot mense gaan klop.